Die vergelyking verteenwoordig 'n hipotetiese reaksie. Die aktiveringsenergie vir die terugwaartse reaksie is 110 kJ per mol. Watter een is die aktiveringsenergie in kilojoule per mol vir die voorwaartse reaksie? Die korrekte antwoord is B, 60 kJ per mol. Die vraag het vir ons gesê dat delta H gelyk is aan minus 50 kJ per mol. Met ander woorde, dit is negatief, dit is 'n eksotermiese reaksie en die vorm van die grafiek is teen die tyd baie goed aan jou bekend. Die vraag sê vir ons dat as ons kyk na die terugwaartse reaksie, dan is die aktiveringsenergie 110 kJ per mol. So nou kan ons gaan en ons vergelyking gebruik om die aktiveringsenergie te bereken vir die voorwaartse reaksie. En dit is die reaksiewarmte wat minus 50 is en ons tel daarby die aktiveringsenergie vir die voorwaartse reaksie. En dit gee dan vir ons vir die voorwaartse reaksie 'n aktiveringsenergie van 60 kJ per mol.